die faktore wat die klimaat van Suid-Afrika beïnvloed. Nou, hier in Suid-Afrika, hier het ons die S-karp op die plateaurand wat ons hier het. Jy moet dit weet. Nou, wat jy moet weet is, eerstens die invloed van die oseaan. Jy moet verstaan, jy moet weet dat aan die ooste kant van Suid-Afrika daar lê warm water. En aan die weste kant van Suid-Afrika is daar koue water. En dit moet jy weet is een van die belangrikste klimaatskontroles wat ons hier in Suid-Afrika het. Die gevolg is dat hier, aan hierdie ooste kant gaan het warmer wees, die warme Mosambiek, en omdat die lug vinniger kan styg, gaan het nat wees. En aan hierdie kant gaan het kouder wees en het gaan droog wees, want het is koue lug daal, dit kan nie reën nie. Het gaan droër wees. Nee, dit is om ons die Namibwoestyn daar so kry. Nou, goed, hier het ons nou die invloed van die oseaan. Die tweede ene, die subtropiese antisiklone, en dit is waarna ons gaan kyk. Hier het ons die Suid-Atlantiese, die Suid-Indiese, asseblief matrix, moenie skryf as hulle vir jou vra, noem die hoogdruk by A, dan skryf jy Indiese hoogdruk of Atlantiese hoogdruk, nee, Suid-Indiese asseblief. En hierdie ene in die binneland, die Kalahari hoogdruk. Jy moet weet, wanneer het by lyndonderstorms kom, moet jy weet, dan speel hierdie twee een rol, Suid-Indiese en Atlantiese. Jy moet weet, wanneer het by bergtoestande kom, speel die Kalahari hoogdruk. Sien jy nou waarmee ons bezig is met die, verstaan, kyk hoe jou leerplan binnen mekaar pas. Ons het eerst laagdrukke gedoen, nou moet jy weet hoe werk jy hoogdrukke, hoe hulle uiteindelik vir verskillende types van weer hier in Suid-Afrika verantwoordelik is. Nou goed, kom ons kyk, die laaste ene keer is natuurlijk die plateau, hoor mens gaan hoe koud word het, daarom is dit so koud daar. Nou gaan ons kyk na bergwindtoestande en ons gaan kyk na lyndonderstorms. Jy, soos ek al reeds gesê het, moet weet watter van hierdie hoogdrukke speel een rol by watter by bergwind toestaan en by lyndonderstorms. Onthou, ek sê weer vir jou, ons werk nou met hoogdrukke. Nou, goed, kom ons kyk net gauw. As ons moet nou kyk, hier het vir jou een interessante skyfie saamgebring. Oeps. Nou sê, nou kom ons kyk net gauw na hierdie skyfie. Hier sê jy begin net te beweeg. Dit is jou wind wat hier beweeg. Kijk goeie, so sien jy beweeg in die suidelike afrond, sien jy in die richting, so ek verwacht dat hier een hoogdruk is. Wat is die hoogdrukse naam daar nou weer? Natuurlijk is die Atlantiese Oceaan, Suid-Atlantiese hoog. Kijk hier so, hoe beweeg die wind daar so. Hy is in die Indiese Oceaan, hy is die Suid-Indies. Kijk goeie, wat gebeur hier so, nou moet jy mooi kyk vir hier so. Kijk hier so, by die Indies, Suid-Indiese hoogdruk, kijk hoe beweeg die winde, beweeg die winde. Oor, wat het ons gesê, warm water hier so. Boe oor, hy bring warm water, beweeg oor die warm water en so, en uiteindelik kom hy hier by die land so, kyk hier, hoe word hier die warm lucht oor die land nou hier ingevoer dier hier die winde vanaf die hoogdruk, nee, omdat hy ons nou anti-klokse wees waai. Kyk hier so, hier het ons die Suid-Atlantiese, het is precies die selde ding, anti-klokse wees, maar kyk, hier kom die wind, hy waai oor die koue water by die koue Benguela en daar voer die koue lucht. So aan hierdie kant van die land gaan ons koue lucht kry, en aan die kant van die land gaan ons warm lucht kry,